Jy luister na manne van die woord Zoom bijeenkoms op Basraak Web Radio. Ek wil sommer wegspring. Ek sit gistermiddag in die gym en ek luister pot gooi op die fiets van John Maxwell. Nou as jy nie vir John Maxwell ken nie, ek ry hom as een van die grootste Bible teachers omtrent leadership. En hy kom in, ek het die thema wat ek uitgestuur het gisteraand saam met die link vir vanoggend se manne van die woord bijeenkoms is God het nie voorstelle nodig nie, hy het deelname nodig. So jy weet, baie keer wil ons so met God bargain, as ek het so kan stel, en wil onderhandel en vir God sê wat ek doen. En terwyl ek nou daar op die fiets besig is, luister ek hierdie pot gooi van hom. En hy sê die volgende, en ek wil het graag met jou deel vandag. Hy praat oor hoe werk 'n Bybelse wonderwerk? Hoe werk dit? As hoe dit in die Bybelse tyd gewerk? Hoe het 'n wonderwerk gewerk? Wat moes gebeur voordat daar 'n wonderwerk is? En hy maak hierdie stelling: When there's a need sensed by a few, and each individual understands his or her responsibility, and gives his or her all, regardless of the odds, then Jesus works a miracle. Ek wil dit net weer lees. When there's a need sensed by a few, not many, not plenty, net 'n paar. As daar net 'n paar is wat weet daar's 'n behoefte, daar's 'n probleem. And each individual understands his or her responsibility and gives his or her all, regardless of the odds. Maak nie saak hoe groot is die teenkanting nie, die teenstand nie, hoe groot is hierdie uitdaging nie, maak nie saak nie. As almal net begin deelneem, of die wat het sens, wat het raak sien, begin deelneem, dan doen die Here Jesus 'n wonderwerk. En wat John Maxwell gebruik is, hy gaan na die enigste wonderwerk wat jy in al vier evangelies gaan kry, is die wonderwerk waar die Here Jesus 5 broodjies gevat het en 2 visies. In a multitude, soos die Engelse vertaling sê, 'n menigte, omtrent, die Bybel sê, daar was omtrent 5000 mans alleen. So kom ons sê, saam hulle vrouens en kinders, was hulle seker oor die 10000, kan meer gewees het, ek weet nie, maar die Bybel sê, hulle was 5000 man alleen. En ons kry dit, ek gaan die gedeelte gebruik in die Markus Evangelie, in Markus 6 vers 34. Ek gaan sommer al waar Jesus, en toe Jesus uitklim, sien hy 'n groot menigte en hy het vir hulle innig jammer gevoel, omdat hulle so skape sonder 'n herder was, en hy het hulle baie dinge begin leer. So om en by verlede jaar, Oktober, die Here se genade, was dit 19 jaar terug wat die Here my geroep het, en my na 'n tronk toegestuur het, voltyds in sy diens, om vir 'n man in Kreeusdorp gevangenis, nou baie van julle ken die story, hoe ek vir 'n man in Kreeusdorp gevangenis moes gaan sê, die Here sê hy is lief vir hom. Hierdie ou en ek, die laaste keer wat ons mekaar gesien het, het ons saam dwelms gebruik, ons het nooit oor God gepraat nie, inteendeel het ons gedink, ons is God, ons is untouchable, hy was saam met my deel van die misdaadsyndikaat waar ek in betrokke was, en hy was iemand wat bereid was om baie rowwe dinge vir ons doen, hy was nou regtig bereid om iemand se bene te gaan breek, as oud so te kon stel, net om dwelms aan die hande te kry. Sy naam was Nikki. Hy is verlede jaar in lockdown, is hy oorlede, het die trein daar om raak gery, daar in die Gauteng area, het, ek weet nie wat precies gebeur het nie, maar hy is oorlede, maar op daai stadium was hy in groot moeilikheid, hy was in Kreeusdorp gevangenis, verhoorafwagtend, hy het 2 mense vermoor, en 'n ander persoon probeer vermoor, en daar was 'n ooggetuie teen hom, hy was in groot moeilikheid, en teendeel, ek dink het hy later 49 jaar tronkstraf gekry, maar soos hy gehoor het, was hy op 'n stadium vrygelaat. Maak nie saak hoe, wat is die odds nie, maak nie saak wat was die vonnis nie, hy het op 'n stadium tronk uitgekom. En ek moes net vir hom gaan sê, die Here sê hy is lief vir hom. So ek het gegaan, en toe ek uit die tronk uitstap, nadat ek het vir hom gesê het, het ek hierdie, in die Engels sê dit vir my mooi, wat die ou vertaling sê, en hy het vir hulle innig jammer gevoel. Party van die vertaling sê, hy het medelee gekry, gehad, hy was jammer vir hulle, daar is iemand wat net dalk moet mute, asseblief. Hy sê, die vertaling sê, hy het hulle jammer gekry, maar die Engels sê, van die Engels sê, hy had compassion over them.
En die dag toe ek uit tronke stap, toe ervaar ek hierdie medelee, hierdie compassionate heart, vir hart van die Vader, vir 'n verlore gaande wereld, vir 'n verlore gaande siel. Jy weet, daar staan nergens in die Bybel, God stel die wederkoms uit, oor vir my en jou om ons volgende miljoen te maak, of ons volgende groot gemeente te begin, of nie. Hy stel die wederkoms uit, want hy wil nie een siel moet verlore gaan nie. En daarom sê die Bybel, dat jy is wys as jy siele wen. So, ek sê nie, moet nie leer nie, ek sê nie, jy moet nie Bybelskool toe gaan nie, ek sê nie, jy moet meer kennis van die woord kry nie, dis nie wat ek sê nie, ek sê, die Bybel sê, wanneer jy waarlik wys is, is as jy siele begin wen. En ek het laas week weer, geliefdes, het ek net weer hierdie medelee gehad, ek weet mense, en ek het oor die foon gepraat, en Pieter kon het ook optel in die gees, en ek het 'n boodskap uitgestuur, wat ek net vir allemaal gevra het, luister, bid vir ons, en bid vir my, dit gaan rof. En dadelijk was daar mense wat wil weet, hoekom gaan het rof, wat is fout, waarvoor moet ons specifiek bid? Maar weet jy, op daai stadium was my hart so, ek het so jammer gevoel vir die mense, die meerderheid van in ons sendingveld. As ek nou praat van ons sendingveld, dan praat ek van my en my gesin, ons bedieningsspan, ons bedieningsvriende en vennote, wat saam met ons in ons sendingveld. Nou, baie mense, jy sal op van mense vriende van my, of mense, baie vriende van my, het al mense voorgestel, en sê hulle, dis Freek Tronk, dis Freek van die tronke. En dan dink die mense, ja, joh, hierdie ou kom seker maar die tronk uit. Later dan sê hulle sê, nee, hy werk in die tronke, en die Here gebruik volmagtig in die tronke, en sulke mooi goed wat hulle sê. Maar, ek het laas week net weer, my hart het gebreek laas week, toe boodskappe wat ek kry, van geliefdes wat sê, luister, 6 of 8 jong mense is doodgeskiet, of is geskiet in Kraaifontein. My neef se seun word die naweek begrawe, hy soos 'n dier doodgeskiet in die straat. En in hierdie statistiek is amper elke dag in jou gesig, jy sien hoe mense deesdae as die skote klap in hierdie bende geteisterde areas, en is nie net in die Kaapse vlaktes nie, hier by ons in George, en reg oor die Weskaap, en ja, in ander gemeenskappe, en provincies in ons land ook, maar hier waar God ons geplaas het, in ons sendingveld, en dit is wat ek so met dadelik sê, ons is nie geroep net vir die tronke nie, want hierdie mense wat in ons tronke sit, in ons tronke vol sit, en hulle word elke dag net meer, en die probleem en die uitdaging wat ons het, wat ons sien is dat hulle word jonger. Is jonger mense wat tronk toe gaan en wat geweldige ernstige misdrywe pleeg. Soveel soos moord en lewenslange vonnisse uitdien. 'N Hele paar jaar terug het die minister van korrektiewe dienste op daai stadium, nou ek gaan nie probeer haar naam uitspreek nie want ek gaan my tong knoop, maar sy het die Boksburg gevangenis reeds daar by hulle besoek Piede en manne aan die Oostrand en sy die tronk besoek en sy was geskok toe sy sien hoeveel jong mense in die tronk is, hoeveel jong seuns, jong manne, en hulle is daar vir lewenslange vonnisse wat hulle uitdien. En sy maak hierdie stelling in die media, na sy uit die gevangenis uitgekom het, sy sê, I discovered that our communities is the breeding ground where these criminals comes from. So as jy sê, ja Freek, jy is Freek van die tronke, jy is Freek wat in die tronke bedien, nee, Freek weet, ons maar na die wortel gaan, van waar, want die tronk, die gevangenis, korrektiewe dienste, is maar nou net die eind, kan ek sê, van die eind, in hierdie bose kringloop van misdaad, is die korrektiewe dienste die eindresultaat. Dis nou maar die ouwens wat, joh, en ek glo elkeen van julle wat besighede het en luister vir oggend, of later na die pot gooi, of nie na gaan kyk op Facebook of YouTube, waar ook al, jy sal wat wil gee om te kan sê, jong, ek wil nie meer besigheid heen nie, ek het te veel besigheid. Korrektiewe dienste kan dit nie doen nie, hulle kan nie sê, hoorie, ons kan nie nog vat nie, ons het nie nog plek nie, hulle moet maar nou net vat. Ja, nou sê mense, maak bou grote tronke, wees strenger met die vonnisse, maar hierdie bose kringloop van misdadigers, van misdaad, kom hulle net meer en meer in die tronke, maar hulle kom uit ons gemeenskap uit, soos sy gesê het, ons gemeenskappe is waar hierdie mense groot word, dis waar dinge begin. En dit begin in die huis, en ons weet, ons sit met 'n vaderlose generasie, nie net een nie, dalk 2, 3, 4, wat sonder paas moet groot word, of dalk 'n papie het, maar hy was nooit 'n vader vir hom nie.
Nooit een mentor nie. Nooit iemand wat gesê het, volg my soos ek vir Christus volg nie. En ek het rechtig waar, toe ek gister na hierdie kyk en hy sê, when there is a need, sense by a few. Toe besef ek, as ek nou met jou deel en ek sê vir jou, ons het een massieve uitdaging in ons land. Misdaad, as jy nog nie deur misdaad geraak is, jouself persoonlik nie, glo ek, jy ken iemand wat was, of wat onlangs deur misdaad in geweld is. So, dis een geweldige uitdaging, dis een geweldige probleem in ons land. Nou sê John Maxwell, hy sê, jy het een ding nodig in jou leven, om een wonderwerk te beleef, te ontvang, te aanskou, want baie keer, jy kyk dalk vandag, of jy luister, en jy sê, maar Freka, ek het nie een wonderwerk nodig nie, ek het nie nodig, dat God vir my, een wonderwerk doen nie, ek is oké, okay, ek is fine. So jy sê eindelijk vir my vandag, Freka, ek het nie een probleem nie, ek het nie uitdagings nie, ek het nie een behoefte nie, aan iets nie. Wil ek vir jou sê, dan moet jy my dalk na hierdie oggend of na hierdie bijeenkomst of hierdie boodskap, moet jy my dalk kontak, laat ek vir jou bid dat jy dan probleme begin kry in jou leven, want anders gaan jy nooit weet wat is een wonderwerk nie. Want jy kan vir my sê, om een wonderwerk in jou leven te kry, moet jy geloof hê. Dit is so, jy moet geloof hê. Maar ek kan vir jou mense in die Bybel wys, en ek weet van mense, wat glad nie geloof gehad het. Ek het die aand, toe ek uitroep na God, in my oomblik van Godverlatenheid, in my donkerste oomblik van my leven, toe ek ervaar, hier is die dood om my te kom vat, het ek het nie geloof gehad nie, ek het net geroep, help my Here, en die Here het my hulpgeroep gehoor, en my kom red. So, baie mense het wonderwerke in hulle leven gekry, wat nie geloof gehad het nie. Jy gaan dalk vir my sê, ja, maar ek moet bid om my geloof, om my wonderwerke in my leven te kry. Ons moet bid, en het is so, ons moet bid, die woord sê, ons moet bid, sonder ophou, ons moet aanhou bid, ons moet aanhou klop, ons moet aanhou soek, en dan sal vir ons oopgemaak word, dan sal vir ons gegee word, en ons sal antwoord kry. Ons moet bid, en ons moet saam bid, en het is reg om te bid. Maar weet jy wat, ek weet van mense wat wonderwerke in hulle lewe, gelees in die Bybel, daar's baie, wat wonderwerke gekry het, wat nog nie eens gebid het nie. Die grootste bestanddeel, die grootste ding wat jy moet hê om 'n wonderwerk in jou lewe te kry, is jy moet 'n probleem hê. Ek het vir jou goeie nuus vanmôre, as jy 'n probleem het, is jy 'n kandidaat vir 'n wonderwerk. 'N wonderwerk wat op pad is. En hierdie compassion, hierdie medelee wat die Here Jesus gehad het in Markus, toe hy die mense sien, en ek het laasweek net weer ervaar het, my hart breek oor mense wat so na die slagpale toe gesleep word, wat geen leiers, herders het nie, het Tannie na die boodskap uitstuur laas week, uit Nambibie kontak my, sy stief my WhatsApp, sy sê my seun, wat gaan aan in Suid-Afrika, wat gaan aan in die gemeenskappe, julle span is toch nie die enigste antwoord nie, ek sê dit is so Tannie, ons doen nie alles nie, ons kan nie alles doen nie, ek wens ons kan elke dag een openlichtdienst hou, ek wens en ek hoop en vertrou, ons kan elke dag in die tronk in gaan, en na skole toe gaan, dis wat my en my spanse roeping is, dis ons, maar Tannie, daar is baie manne en vrouwe wat uit die gevangenisse uitkom, wat doen wat ons doen, maar baie van hulle, het kontak my, hulle, daar 2-3 weke terug, Boeta is vrygeraad, laat na 12 jaar wat hy in die tronk was, Adrian Meyer, ons het hom in 2015 ontmoet, toe sy in Dwarsrivier gevangenis gewees, en hy het sy getuienis daai dag gegee, en ons het dit opgeneem, en uitgesaai op ons program op Kruiskyk op daai stadium, en ek het sy getuienis op YouTube gesit, jy kan gaan kyk op ons YouTube kanaal op Basraak, het is daar oor die 330.000 views, wat gekyk het na Adrian sy getuienis. En 2 weke terug, bel hy my en sê vir my pastor, ek gaan vrygelaat word, of coach, ek gaan vrygelaat word, oor 2 dae. Ek bel jou die dag aan na, ons moet begin, om die goeie nuus van die Here Jesus Christus te verkondig. Hy man het, in die tronk het hy dit gedoen, hy was getrou in die tronk, en geloof my, as jy die rest van sy story hoor, want daai getuienis was net tot op daai stadium, daar het baie terugslaan getref daarna, datums dat hy moes uit die tronk uitgaan, en hy moes hoor, nee, dis, hy is nog nie reg nie, hy kan nog nie op parool uitgaan nie, en goed, soos verlede week, ons sou verlede sondag, wat verby is, sou ons 'n diens gehou het, in die area, na by Gordons Bay strand, waar hy, Makassar, in 'n woonstelblok, waar baie van hierdie bende geweld uitbreek, sou ons 'n diens gaan hou het, en
dis afgekeer deur korrektiewe dienste se Gemkor deur hulle, want die ouens is sê net, jy weet, hy's nog onder huisarrest, so dis vir hulle ook 'n risk. Hulle ken hom nog nie daar by aan die buitekant, soos die mense aan die binnenkant wat dalk sou gesê het, Jesus, jy weet jy, hierdie ou is regtig al vir 'n paar jare regtige gevangenes, ek sal kan sê soos Josef, wat 'n plesier is vir ons. Hy's nie 'n swaar asem nie. So ek het daai compassion weer gehad laasweek, soveel so dat dit my in trane gehad het. Weet jy, jy voel jy's op 'n plek waar jy net nie meer wil nie, jy kan nie, jy voel so hopeloos, en die uitroep uit die gemeenskap uit, asseblief, coach, jy in die span moet kom, en dan kom saam met dit, coach, jy moet kom, maar daar's nie vir ons finansies nie, ons kan nie julle betaal nie, en dan elke keer, dan vertrou ou die Here, en jy gaan, en dis groot kostes wat daarmee saamkom, om die evangelie na mense toe te vat, vooral na die wêreld toe, kos nie, dis nie klein geld nie, dit kos geld, hierdie uitsendings, hierdie wat ons doen, alles kos geld, ek wens en ek hoop dit kon verniet gewees het, ek hoop ek kon, as jy vir my een voertuig gaan ontwikkel wat ek net water kan ingooi en ek kan ry daarmee, ja, great, ek sal graag die voertuig wil hê. Maar saam met hierdie uitreike en na hierdie gemeenskappe toe gaan, maar wat drijf my om aan te hou met te doen, wat drijf my, is die liefde van Jesus Christus, sy hart vir 'n verlore gaande wêreld, hy oor hierdie onskuldige mense, wat so in ons gemeenskappe doodgemaak word, en kom ons kyk net gauw bietjie, want dis wat ek nou vir jou wil sê, die goeie nuus wat ek het is, ons het probleme, ons het massive probleme in hierdie land, kom ons wees eerlik, en dit maak ons as gelowiges, as burgers van hierdie land, kandidate, vir groot wonderwerke, dat ons kan sê na die tyd, kyk wat het God gedoen, dit was nie die regering nie, dit was nie ons polisiemag nie, dit was nie die weermag nie, dit was die Here Jesus Christus en sy weermag wat het gedoen het, die Here van die leerskare, waar ons om die eer kan gee en die prys kan gee, en kom ons kyk net hoe dit gewerk in hierdie enigste wonderwerk wat God gedoen het, wat Jesus gedoen het in die vier evangelies, hy sal nie enige ander wonderwerk in al vier evangelies kry, soos hier waar hy hierdie menigte gevoed het nie. Toe dit, die Bybel sê, en toe dit reeds laat geword het, kom sy disciples na hom en sê, die plek is verlate, dit is reeds laat. En die volgende vers sê, stuur hulle weg, sodat hulle na die buitewyke in die dorpe rondom hulle kan gaan, om brood vir hulle self te koop, want hulle het niks om te eet nie. Onthou nou, ons het gelees, die Here Jesus het, hy het hulle jammer gekry, hy het gesien hulle skape wat rondloop sonder 'n herder, en dis wat ek vir die tannie moes laasweek sê met hy WhatsApp call, is tannie, sy vra my, waar is die herders, en ek sê, hulle is daar, maar ek verstaan, baie is bang, baie besluit, neem, of wil nie betrokke raak, en is veiliger in hulle, tussen die vier mure, en ek moet het sê, die Heer Jesus se woorde aanhaal, dat sierdeeg, beteken niks, die kerk beteken niks tussen vier mure nie, die kerk sit binnen vastgevang in die vier mure, is ook maar tronk, en dalk is dit ook om die Here ons bietjie tussen die vier mure wil uitkry, om vir ons te wys wat gaan werklik daar buite aan, dat ons net weer hart en medelee en compassion sal kry vir hulle daar aan die buitekant. Wat ek wil vir jou sê, en dis wat John Maxwell in hierdie pot gooi gister sê, dat 53% van die mense op hierdie aarde, en mense in hierdie wêreld, gaan nooit na kerk toe gaan nie, hulle gaan nie na kerkdienst toe gaan nie, hulle gaan nie sondagoggend, wat gaan gebeur, ek weet nie wat gaan ons in George doen, en julle daar in Gauteng, en die rest van die land, en die wêreld, wat gaan ons doen as allemaal in George, hier by my, hierdie prachtige plek, sondagoggend besluit, hulle wil nou kerk toe gaan, is paasnaweek, hulle is opstandingsdienst, hulle gaan nou allemaal kerk toe gaan, ons het nie genoeg kerke hier, om hulle te huisves nie, die stadium is te klein, waar gaan hierdie mense allemaal heen gaan, en John Maxwell sê dit, weet jy dat 53% van die mense in die wêreld gaan nooit kerk toe gaan nie, so ons moet ophou sit en wacht dat hulle gaan kom, ons moet na hulle toe gaan, dit was sy opdrag, gaan na die nasies toe, gaan en gaan verkondig die koninkryk, gaan verkondig, sierdeeg beteken niks in die pakkie nie, dit moet uitgehaal word en in die meel gemeng word, en is die sierdeeg wat die meel beïnvloed, nie die meel die sierdeeg nie, dis die sierdeeg wat die meel wat reis, en dis wat die kerk moet doen, ons moet die wêreld gaan beïnvloed, ons moet 'n impak gaan maak in die wêreld, en Boetas, sissas, wie luister, en wie kyk, jy moet weet dat
Ek sê dit vandag vir jou, dat maak dit 'n missie in jou lewe, om waarde in mense se lewens toe te voeg. Maak jy elke dag van jou lewe, dat jou missie in die lewe, om 'n ander mens in jou lewe wat jou pad kruis, om waarde aan die persoon toe te voeg. Wie dit wat jy saai, sal jy maai. Saai die encouragement, saai die liefde, saai die vriendelijkheid, saai dit. Dit gaan terugkom, want is 'n Bybelse beginsel, wat jy saai, sal jy maai. En ek wil net gauw vir jou lees, wat sê die Message Bible, oor hierdie twee verse? Hy sê, when his disciples thought, this has gone on long enough, it was now quite late in the day, they interrupted. Peter, jy is nou in Engels man, jy verstaan hierdie goed, they interrupted him, they interrupted Christ. Dink net vir 'n oomblik, hoe sal ons dit stel? Hoe voorbarig is jy, as ek het so kan stel? Dat jy die koning van alle konings, die teacher van alle teachers, dat jy hom onderbreek en sê, okay, dit het nou te lank aangegaan, jy preek nou te lank. Jy is nou al die hele dag besig om te preek, en die mense is moeg, die mense is honger, stuur hulle weg. Hy sê, we are long away, we are long away in the country, and it's very late. Pronounce a benediction and send these flocks off, so they can go and get some supper. Kyk net hoe, en dis hoe ek uitgekom het by die titel gisteroggend en gistermiddag in die gym. Baie keer dan sien ons beleef, ons is in die middel van hierdie probleme. Het gebeurs met ons, soos ek sê, misdaad en geweld, en jy is 'n slagoffer daarvan, of jy ken iemand wat 'n slagoffer daarvan is, en ons kom en ons bid, en ons gee vir God voorstelle. Hoe God hierdie misdaadprobleem, hierdie bende geweld, hierdie tronke wat die land is in Afrika met die hoogste tronkbevolking, ons is nog maar een dag, ons was op 'n stadium 8ste in die wêreld, as hulle het vat oor 100.000 mense, maar prys die Here, laaste wat ek gekyk het, het ons afgekom na 12de toe. So God is besig om iets in die geheim te doen, wat nie elke dag op die nuus is nie, wat nie elke dag op Facebook is nie, want ongelukkig kan ons nie altyd alles wat in die tronke gebeur op Facebook en op social media en op die nuus sit nie, want is goed agter geslote deure, agter die tralies. En ek wil net gou vir julle sê, of vir jou vertel, dat hierdie manne kom met 'n voorstel, hulle sien die probleem, en hulle sê, hierdie mense is nou heel dag hier, so kom ons onderbreek vir Jesus, en sê vir my, hy moet nou klaar maak, hy moet hulle wegstuur, dat hulle nou kan gaan eet, want dit gaan nou een kopseer vir ons raak, het gaan nou een burden vir ons raak, het gaan een las vir ons raak. So ons, en ek weet nie van jou nie, maar met my het dit al baie, so weet, ek begin so met God bargain, ek wil vir God sê hoe hy dit moet doen, ek het 'n plan, en ek sê nie, jy moet nie jou behoeftes aan die Here bekend maak nie, ek sê nie, jy moet jou probleme aan die Here bekend maak nie, maar probeer net bietjie by 'n plek kom, want weet jy, ons as gelowiges, ons weet, ons kan sing, ons kan prys, ons kan die Here eer, en ons kan die Bybel selfs aanhaal, en sê, Here, die woord sê, jy sal my nooit begewe, my nooit verlaat nie, weet jy, jy bargain, jy praat met die Here, en hy sê, moet nie ophou om my te herinner aan my beloftes nie, want dan kom jy, en jy sê vir die Here, soos die disciples, stuur hulle weg, en dan moet jy die volgende antwoord van hom afkry. Hy sê vir hulle, maar hy antwoord en sê vir hulle, gee julle aan hulle iets om te eet. En hulle sê vir hom, moet ons gaan en vir 200 pennings brood koop, en aan hulle gee om te eet? So, hulle het eindelijk die, lyk my, die fondse gehad, hulle sê nie, ons het nie die fondse om het te doen nie, dis nie die issue nie, hulle sê, moet ons het doen? Want hy sê vir hulle, doen julle dit, gee jy vir hulle iets om te eet, doen jy iets aan hierdie probleem, en dis waar nou kan ek verstaan, hoe kom John Maxwell sê, when only a few, wat ek sien het met ons, en ek sê dit in liefde, daar is oor die 18.000 followers op ons Facebookblad, op die Basrak Facebookblad, en as ons dienste hou, en ons skit terugvoering van wat gebeur het, en dinge wat gebeur, is daar baie mense, op die blad wat sê, wow, prys die Here, amen, halleluja, loof die Here, en wat sê, joh, julle ouens doen goeie werk, prys die Here, seën vir julle, maar gister in die gym toe, kom het so my gees, asof het so 'n
Een vulkaan wat uit de berg uitkom, toe wil het so uit my bors, uit my gees uitbars. Daar in die gym, ek het amper uitgeskree, wanneer gaan julle ons word? Wanneer gaan julle ons word? Wanneer gaan ons by 'n plek kom om te sê, sjoe, ons is deel van 'n span. Ons doen goeie werk, ons maak 'n verskil, ons weg harde aan mense toe, meeste van alles. Ons is wys, ons wen siele vir die Here. Want die woord sê in Daniël, aan die einde gaan hulle wat mense na Jesus toe gelei het, na God toe gelei het, na geregtigheid toe gelei het, hulle wat mense wat na die slagpale toe gesleep word, weggeruk het, want dis wat hy ons vra in sy woord, ruk hulle weg, moenie dat hulle geslag word nie, ek wil nie, God het geen behaan die dood van 'n goddelose nie, maar dat hy hom moet bekeer en moet lewe. En daai jare na ek vir Niekie in die tronk was, het ek vir daar voor God gelê en in 'n binnekamer, en ek het maande, as ek het kon, so amper 'n jaar, en gesmeek en gesê, Vader, ek weet, die evangelie is die antwoord. Ek weet dat die evangelie is die krag van God, dis kom ek San Paulus stem, ek skaam my nie vir die evangelie nie, want is die krag van God tot redding, vir almal wat glo. Ja, en ek moet vir julle sê, ek het hom gesmeek, en ek het voorstelle gemaak, en ek het vir hom gesê, sjoe man, ek was aan albei kante van die gereg, ek weet, dat Jesus is die weg, die weg uit misdaad uit, ek weet, dat Jesus is die weg uit verslawing uit, ek weet, dat Jesus is die weg uit bende bedrywighede, en bende organisaties, ek weet, dat Jesus is die weg, ek weet, dat hy die waarheid is, ek weet, dat hy die lewe is, en soos ek sê, hy het geen behaarde, dat die goddelose moet sterf nie, maar dat hulle moet bekeer en moet lewe. Hy sê, kies die lewe, ek hou dit aan jou voor, kies die lewe, sodat jy en jou nageslagte kan lewe. En ons hoor nie meer regte van wonderwerke nie. Dalk is dit vir ons wat in die gesendingveld is, ek sê altyd, God se sielteam is, ons wat daar in die gevegsfront is, ons sien nie wonderwerke. Ons sien hoe kom mense uit die hole uit, kruip uit hole uit en kom na Jesus toe onder die invloed van drank en dwelms. En man, op een van ons dienste hier in die Suid-Kaap, verlede jaar voor lockdown, het ons 'n ooplugdiens in 'n straat, in Hoekwil, daarna by Hoekwil, en Tousranden is die area. En ons is 'n saterdagoggend en ons hou die diens en John is besig om sy getuienis te gee, hy en sy vrou Nazima, en twee ouens is op pad om 'n ou te gaan doodsteek, om te gaan vermoor. En God laat ons die diens hou in die pad, waar hulle op pad is om 'n ou te gaan vermoor. En hulle kom tot stilstaan en hulle gee hulle harte vir die Here. En die Here keer hulle so op daai manier om nie die ou te gaan doodmaak nie. Kan ons die Here nie 'n prys gee nie. Dis wonderlike, dis die goed wat 'n ou beleef. Maar daarvoor die Here lê en smeek en sê, Here, doen iets aan hierdie misdaadprobleem in ons land. Ek weet is die antwoord. En dan moet jy hoor, Vreka, doen jy iets? Nee, Here, ek is hier op, ek bly hier op 'n plot in 'n klein huisie saam my pa en ma en my seentjie op daai staan, my oudste seun wat nog 'n kleuter was. Nee, Here, ek het nie eens 'n kar nie. Nee, Here, ek het niks in my bankrekening. Nee, Here, ek het nie, Here, ek kan niks doen nie. Here, hoe moet ek dit doen? Wat kan ek doen? Ek het nie die geleerdheid nie, ek het nie die kwalifikasies nie. Ek het nie die backup van 'n groot gemeente nie. En jy weet jy wat, die Here het op daai stadium met een, en dis die enigste gemeente in ons land wat ons ondersteun, wat 'n hart het vir sendingwerk in die gevangenisse, is die Christop Oos NG gemeente. En dan het die Here oor die jare 'n handjie vol, of daar twee handjies vol, vennote vir ons gestuur, wat die behoefte gesien het, die probleem sien en sê, weet jy wat, ons het 'n verantwoordelikheid. When he or her understands their responsibility. Ons het ook 'n verantwoordelikheid om iets hier aan te doen. Ons kan nie net sê, die regering en die polisie en die weermag, en ons het die weermag, hulle het die weermag ontplooi in die Kaapse vlakte. Die statistieke het nie afgekom nie. Wat moet gebeur is, God se weermag moet inbeweeg, en God se weermag moet die kerk, die liggaam van die Here Jesus Christus, moet
vir hierdie mense gaan vertel, hulle disipel, hulle, wat is het, wat is het om iemand te disipel, om hom te disciplineer, om hom te coach, om hom te mentor, en te sê, dis hoe jy moet leven, en hulle te wys hoe dit moet leven, want baie gaan preek dit, maar leef dit nie self nie, en hier moes ek hoor, Freka, doen jy iets, en ek het gesê, Here, maar wat kan ek doen, en hy stuur my toe om vir Nikkie te gaan sê, dat hy vir hom lief is. So probeer ons, met die Here bargain. So probeer ons vir die Here sê hoe hy dit moet doen. En die volgende ding wat die Here vir hulle sê is, hoeveel brode het julle? Gaan kyk en toe hulle dit te wete gekom het, sê hulle 5 en 2 visse. Nou ek wil net sê, manne, luister gauw na my. Wil julle vir my sê 5000 mans alleen? Was daar net een jong sientjie wat iets gehad het om te gee? Dank het hy gehoor, die disciples loop al rond en hulle vra, is daar iemand wat iets te eet het? Jesus soek dit. Jesus het dit nodig. En hierdie jong sienkie wat sy mama dalk vir hom lunch gepak het, sê, sjoe, vir sy maat langsom, dis dalk ook om 2 visies was en 5 broodjies of 'n paar maats, is julle bereid saam met my dat ons lunch vir Jesus gee? Is julle bereid dat ons wat ons eindelijk kan sê, ons kan nie bekostig want om het vir hom te gee nie, want wat gaan van ons word? Is jy bereid, liewe seun, om kind van God, dochter van God, is jy bereid om, want ek glo daar was baie van die duisendes, wat hulle kos maar eerder in hulle sak wil gehou het, baie wat gehaat het, wat gesê het, nee, ek kan nie bekostig nie, nee, ek het nie, nee, wat gaan van ons word? En een jong sienkie hoor, Jesus het jou nodig. Luister, daai sienkie was dalk nie honger nie. Hy het geweet, hy het iets om te eet. Sy mama het vir hom lunch gepak. Daai sienkie het nie 'n wonderwerk op daai stadium nodig gehad nie. Maar daai sienkie, as ek het so kan stel, het ingetap by die Here. Daai sienkie het gesê, ek het nie 'n wonderwerk nou nodig nie, as het gaan oor kos nie. Ek het kos. Maar ek kan nou saam met God werk, en ek kan deelneem aan dit wat God, ek kan 'n kanaal word, dat God dit deur my doen. En dis wat ek so baie sien en hoor, almal sê, prys hom en loof die Here, en iets moet aan gedoen word, totdat daar iets moet aan gedoen word, dan sal maar net altyd 'n ou handjie vol. Dan sal maar net altyd 'n paar wat sê, Jesus, 'n groot probleem, ons moet iets hier aan doen, ek het 'n verantwoordelikheid om betrokke te raak, en ek het 'n verantwoordelikheid om my alles te gee. En is dit dan nou my lunch op te gee, sodat 'n ander een kan eet? Dat ek bereid sal wees om 'n kanaal te word, dat God deur my vir 'n ander een 'n wonderwerk sal doen. Dat ek nou sal deelneem aan hierdie beweging, hierdie wonderwerk wat God doen in 'n ander een se lewe, of in ons situasie, of in ons land, in ons gemeenskappe. Hulle gaan toe, hulle bring die visies en brood vir hom, hulle sê, hierdie jong sientjie het dit gegee, en hy het hulle beveel om allemaal klompies op die groen gras te laat sit, en hulle het gaan sit in groepe van 100 en van 50. Ja, toe ek het lees gisteraand weer, toe besef ek, is dit nie hoekom ons nou net 50 in die kerke mag wees, of 100 by byeenkomste nie. Het dinge dalk nie te groot geraak nie. Het dinge dalk nie so geraak, dat ons net groter wil bou, en meer getalle, en meer mense wil kry, nie jammer, dat ek het nou moet sê, want hoe meer mense daar, hoe meer stoele vol sit, hoe groter is die offergawes, hoe groter is hierdie dinge wat inkom. Hulle het hulle in klein groepies laat sit. Ons as span sien met ons openlugdienste, as ons na tronke toe gaan na skole, ons het in lockdown level 4, of as het 3 laas jaar, het was ons bevoorreg om na skole toe te gaan, en in die klasse, nie in die saal met die groot, al die kinders nie, in die klasse, dis wat hoofde vir my vra, hulle sê, joh, dis great as julle hier na die skool toe kom, en allemaal toespreek, maar wil julle nie kleine groepies vat nie, wil nie, want dan is ek nou maar meer persoonlik, ek sien jou raak, ek kan sê, hi, ek is Freek, ek is Coach, wat is jou naam? Weet, ons kan met hulle praat, ons kan meer verhouding begin bou, en ja, prys die Here, dit was so wonderlik, om te sien in hierdie kleine groepies, hoe ons gaan sit,
en by hulle in die klas en met hulle gesels. En ons klein groepjes op die manne van die woord zoom by jongkomste. Die seën wat ons al ontvang het. Hy neem toe die vyf brode en die twee visse, kyk op na die hemel en dank. En hy breek die brode en gee dit aan sy disippels om dat aan hulle voor te sit. Ook die twee visse het hy onder allemaal verdeel. Hierdie jong seentjie is bereid om sy lans vir Jesus te gee. Maar hy gee dit vir Jesus. En Jesus dank die Vader vir hierdie seentjie. Gloed my heel hart. En Jesus vat daai saad, daai kos, daai brood, daai visse, en hy gee dit terug aan sy disciples, terug aan sy kerk, en hy sê, nou gee julle vir hulle. Gee vir my jou saad, gee vir my, nie, moet nie, gee dit vir God, en gee dit vir God, omdat jy vir God lief is, en omdat jy wil, jy dalk nie nou een finansiële deurbraak nodig, soos baie ander mense in ons land en oor hierdie wêreld nie. Jy dalk nie een groot budget wat jy in die gezicht staar, wat goed vanaand 12 uur afgaan, en jy weet, jou bezigheid is in, jou fondse is daar, jou salaris is in, die goed sal deurgaan die debit orders, maar as mense wat hulle levens neem, want het raak net te veel. So Jesus gee dit terug vir hulle, en hy sê, nou gee hulle vir hulle. En ons ken die rest van die story, hulle het dit verdeel, en daar het soveel oorgeblei. Allemaal het geëet en versadig geword, en hulle het van die brokstukke 12 mandjies vol opgetel, en van die visse, en die wat van die brood geëet het, was omtrent 5000 man. Nou wil ek vir julle sê, Boetas, ons het hier na een story gekyk en gelees, en ek het julle nou deur het gevat, hoe werk God sy koninkryk? Hoe werk sy hart? Wat doen God as hy een wonderwerk doen? Wat doen hy? Hoe doen God dit? Hy soek my en jou om betrokke te raak. Hy soek my en jou om deel te word van sy plan, hoe hy dit gaan doen. Hy wil het deur ons doen. Ek lag so gister toe ek na die pot gooi, ook luister wat John Maxwell, nou, het ook anderste approach oor leadership en dit, maar hy sê, dat hy het al baie vir die Here gesê, Here, hoekom kies u die mens, om die mens te gebruik, om deur ons hierdie wonderwerke te doen? Ons wat so gauw kan twyfel, ons wat so onstabiel kan wees, ons wat so met tyd so ongeloofig kan wees, so tantrums kan gooi, hoe is dit dat u kies om het met ons te doen? Nog altyd, as jy die Bybel gaan lees, wanneer God een wonderwerk gedoen het, het hy dit deur een mens gedoen. Hy was een mens betrokke. Selfs die grootste wonderwerk van wonderwerke, toe God die sondes van hierdie wêreld kom wegneem het, het hy in die vorm van sy seun Jesus Christus, as een man na hierdie aarde toe gekom, en hy dit kom doen, hy die wonderwerk kom doen. Hy deelgeneem self daar aan hierdie, toe hy die vijand uitgekleed, om baas geraak het in die openbaar. Nou, soos ek vir julle sê, laas week breek my hart, want ek kry hierdie oproepe, ek kry die WhatsApps, ek kry die uitnodigings, kom asseblief. En ek moet dit afkeer, ek moet sê, ons kan nie, want ons het nie fondse nie. Ons het nie voorsiening om na al hierdie, en ek sê dit weer, ek weet, die rest van my span sal 100% saam my staan, en julle, van julle weet het, hierdie ouwens is bereid om alles te los en te gaan. As die oproep nou kom en sê, boy, slim op die bus, julle moet vlieg of julle moet kom, dan doen hulle dit. Hulle families weet het, hulle kinders weet het, selfs van hulle, Leslie, sy dochter het 21 jaar oud geword, toe kom die oproep, Leslie moet kom, en Leslie het gekom, uit die bus geklim. En sy vrou en sy dochter het hom geseën en gesê, pa, ons weet, dis wat jy moet doen. Nou, as ons, en ek praat gestrand met, laat gestrand met van ons bedieningsvernote in Holland, onder andere die mense wat vir ons 40.000 bybelkies gesponsor het, wat ons nou hier, as seker nog so 10.000 in Pretoria wat ek hier moet kry, maar hier is die meerderheid, is hier so. En hulle vraag vir my, nou, is het moeilik om nou in die tronke te kom? Ek sê, ja, dit is lockdown en dit is maar streng en dit.
Ek sê, maar dis nie ons grootste uitdaging. My grootste uitdaging is ons om by die tronke uit te kom. My grootste uitdaging is ons by die mense uit te kom, om my bybelkie vir hulle te gee. Maar ek wil nie net bybelkies gaan uitdeel vir allemaal nie, want daar is baie in die tronke waar hy bybelkies oprook. Ek wil hy bybelkie gee vir iemand wat sy lewe vir die Here gegee het. Iemand wat een behoefte het, wat uitroep het in sy hart, of haar hart om hy bybelkie te kry. En ek deel met hulle, ek sê vir hulle die uitdagings wat ons face. En hierdie vrou sê vir my, sy sê, dat, why is there not so much support? Why? En ek sê, because in our country, in South Africa, crime is so groot probleem, misdaad is so groot probleem, dat mense voel, en ek het dit al gehad, dat Christene vir my sê, ek gee nie my geld vir die gemors nie. Ek sal nie my hulle geld, ek gee nie my geld vir die gemors nie. Ek weet, dit is moeilik. Luister, God, het is nie ek wat my geroep het en gesalf het om, hierdie, om te doen wat ons doen nie. Dit is God wat my gekies het om het te doen. Dit is hy wat my geroep het om het te doen. Ek sê ook eerder, maar miskien het die gemeente wil begin het. Maar God het my geroep en die wereld my preekstoel gemaakt. En daarom is dit my hart, in my hart, want God het dit in my hart kom sit. Hy het die passie in my hart kom sit vir die verlore gaande wereld, vir verlore siele. Hy het dit in my hart kom sit, dat al wat my beweeg is siele. As jy 'n boodskap van my kry, wat ook al weet, waar ook al, dit gaan oor siele. Want God wil nie hê een siel moet verlore gaan nie. Paar jaar terug luister, ek ry daar in Pretoria en ek luister na Impact Radio en daar's advertensie op wat kom wat sê your passion is our vision or your vision is our passion, sorry. Jou visie is ons passie. En dadelik sê ek vir Vader, Vader, wat is u visie? En hy sê vir my Christus. As ek vir Christus in jou kan sien, as ek kan sien, jy kom by die volheid van die Christus mens uit. Man, jy kom by Christus die volheid en ek sien Christus hier in jou. Dit is my visie, dit maak my hart klop as ek Christus in jou sien. As ek Christus in julle manne van die woordgroep sien, as ek Christus sien, wat sê, ek los die gesondes, hy het nie gekom om die gesondes te red, en regverdig is nie, maar hulle wat verloor is, hulle wat stikkend is, hulle wat gebroken is, hulle wat mekaar, wat onskillige mense doodskiet, en so oud soos 8 of 9 of 10 jaar oud is. Dit breek Godse hart, en ek het dit laasweek ervaar, glo my, geliefde, ek was seker vir 2 dae, man down, en mense, julle ouens kan dit getuig, ons kan nou na daar oor praat, jy weet, jy het met my gepraat, en ek het gesê, hoe breek het my hart, want, en dis wat hierdie vrou van my gestrand in Holland sê, sy sê, Freek, sy sê, prepare something, get something ready for me, I'll get people in the Netherlands to do it, to help you. En ek denk, Here, maar is dit hoe dit moet wees? Is dit, gaan ons maar net weer, hierso in Suid-Afrika, daar is soveel ondersteuners van Jesus, fans op die paviljoene, wow, wat om kan prys as dit goed gaan. Maar daai selfde, want ons het in die week, ek en Pierre ook al oor gepraat, maandagoggend, daai selfde wat sê, Hosanna, geseend is, hy wat kom in die naam van die Here, en met hulle palmtakke en goed voor hom uitkom, is die selfde wat 'n paar dae later skree, kruisig hom. So vinnig kan 'n ondersteuner teen sy span draai. Ek weet van 'n vriend van my, sy 2 dogtertjies het hulle Springbok rugby truitjies in die toilet gegooi, toe die bokke teen Japan verloor het in die wereldbeker in 2000. So vinnig kan ons sê nie, ek was al op loftes waar die bokke gespeel het, jare terug, dat die skare die bokke begin boe. Hy skare wat nou gebril het, as hy vleel of Abana of wie, Chester, oor hy doelijn gegaan het, en dan boe hulle die selfde span. En dis wat die ondersteuner van Jesus Christus doen, een fan van Jesus ook doen, hy kan een dag prys, die volgende dag kan hy boe en kritiseer. Oorlede Dario de Wet het een keer vertel, hy sê, 2 goed van hom. Eerste ding, hy sê, iemand het een dag vir hom gesê, ek hou nie van die manier hoe jy siele wen nie. Toe sê hy, nou, hoe doen jy dit? Toe sê hy nie, ek doen dit nie. Toe sê hy, wel, dan doen ek het eerder verkeerd as wat ek niks doen nie. En hy het ook hierdie woorde vir my gesê, een oggend toe ek en hy ontbyt eet, jylle paar jaar terug aan Pretoria, vraag hy vir my, hy sê, Freka, hoeveel het jy nodig om die tronk in besit te neem? En dadelik in my gees weet ek, hierdie ou is nie arrogant nie, hierdie ou is nie, probeer nie snaaks wees nie,
hierdie man is een man van die woord, hierdie man is een man van geloof. Hy sê, hoeveel het jy nodig? En op die stadium denk ek, ja, is net ek en Davy, ach, jy wat, ek gee bedrag. Hy sê, bel. Hy sê, Boeta, jy dink te klein. Hy sê, Freka, jy moet die rijkste man in Pretoria wees. Elke gemeente, land, kerk in hierdie land, die nominatie, moet sê, yes, maar hierdie manne, hulle is die span wat hierdie ding aanspreek en wat God geroep het en gesalf het. Hierdie is Godse span. Ons wil deel word van die span en hulle moet julle support dat julle die werk net kan gaan doen. En moet nie worry nie. Want ek sê vir mense, ek dink het was vir jou laatste week, as die SEAL team uitgaan, daar ons vra nie vir geld nie. Daar ons vra nie vir wapens en daar ons het die beste om die werk te gaan doen. Om mense wat gijselaar is te gaan uithaal. Om Goliaths te gaan uithaal wat verwoesting saai op die aarde. So ek wil klaarmaak en ek wil vra, is jy bereid om een lunch een maand, een van jou, kom ons noem het een lunch, jy kan een ontbijt wees, jy kan een middagete wees, een aandete, en ek weet jy gaan kritiek wees, ek weet, hoor hierdie ou, hy vra nou mense met hulle kos weggee vir die Here, om, dis nie wat ek vir jou vra nie, maar as jy kyk na een lunch, en kom ons sê, ons het 18.000, kom ons sê 20.000, of hoeveel mense ook al gaan kyk, en ek weet, ek vertrou die Here, hy werk in jou hart, maar as elkeen net gaan sê, weet jy, ek is bereid, Freka, om een maaltijd, een maand, te los, die maaltijd gaan ek gee, die 20 of 30 rand, gaan ek vir julle saai, ek gaan het vir julle bediening gee, elke maand gaan ek het, ek commit om het te doen, en ek gaan jou help, jy gaan op hierdie link, waar jy ook al jy kyk of luister, sal daar link wees waar jy kan gaan en is secure, is deurpay fast, waar jy een donatie kan maak, jy kan hoef nie een debit order te teken of enig iets nie, maak om met recurring, is baie makkelijk, is baie eenvoudig, of jy stief my WhatsApp of e-mail, wat ook al die besonderhede sal ek op die skerm sit of op die links, hoe ons te contact na die potgooi, na die program op Facebook, na hierdie program, of hierdie boodskap, kan jy ook, sal jy ook ons ateliers WhatsApp nummer kry, en jy kan een boodskap stuur, en ek sal met jou in verbinding tree, en jy kan betrokke raak, jy kan betrokke raak en sê, weet jy wat, ek wil nie meer net sê, julle doen een goeie werk, jy wil sê ons, ek is deel van hierdie span, en ek is bereid, my nie net om my lunch vir Jesus te gee nie, want ek doen dit nie vir Freek gee nie, gee dit vir God, ek is bereid om my lunch vir God te gee, dalk sê Freek, ek is bereid om meer as een maaltijd prijs te gee, maar ek wil jou vraag, as jy in gaan lees in Jesaja, het is 58, die vas wat God soek, ek weet op een stadium op een 40 dag vas was, het ek later in my vas het, dit wat ek sou eet, het ek gevat en het vir mense in die straat te gaan gee, mense wat honger was, het ek my kos gevat en het vir hulle gegee, so, ek kan nie vir hulle sê wat geestelik in my leven daai tyd gebeur het, so, moet nie net dit gee nie, moet nie net jou lunch gee nie, wees dan ook bereid om te bid, en te vas, en te sê, Vader, ek roep uit na u, saam met Freka in die span, en ons ander venote, ons ander spanmaats, ons roep uit na u, Vader, om hierdie span net meer die Here vir hulle oop te maak, meer geleenthede te skep, meer en meer, dat hulle die goeie nuus na die mense toe kan vat. Vader, ek bid vir die geweld in ons land, ek bid vir ons vol tronke, en ek glo met my hele hart, hierdie jong seentjie, en ek sluit af daarmee, het die story gehad of vir sy kleinkinders te vertel, toe hy oupa was. Hoe hy betrokke geraak het, hoe hy deel geraak het, hoe hy deel geneem het aan Godse wonderwerk. Hoe God beweeg het. Hoe hy na die tyd in die aande dalk met sy kinders, sy kleinkinders gesit het en sê, kom oupa vertel julle, gou sy God story. Ons kan sê met baie respect, sy broodmandjie story, of sy vis en chips story. Hy was net nie chips nie. Hoe die kleinkinders gesê het, ach, opa, ons het al so baie die story gehoor, maar die Bybel sal nie op om hulle daarvan te vertel. Ek en jy kan deel wees en deel neem aan dit wat God doen, die betrokke te raak. Nie net te sê, joh, great, julle doen great werk nie. En ek dank jou, ek sê dankie daarvoor, en dankie, het bemoedig ons ook. Maar wat jy kom en sê, ek wil deel word. Ek wil deel word van hierdie span. Ek wil deel word van hierdie span, wat sy
doelwit in die lewe is om hulle gawes en talente te gebruik om God die Vader te verheerlik en om mense aan die Here Jesus groot voor te stel wat wie hom nie ken nie. Om hulle aan hom voort, om hom aan hulle bekend te maak. Hierdie span wat een doel voor oë het, om siele vir die Here te wen. En dan sê die Bybel, sal nie net ek en my span wys wees en ons ander bedieningsvriende vernote nie, maar jy ook. So baie dankie. Dankie dat ek my hart met jou kon deel vanoggend, vandag hier voor Paasfees. Dit wat Jesus aan die kruis vir ons gaan doen het, toe hy sy lewe vir ons gaan neerlê, daar gaan bereid was om daardeur ter wille van ons oortredinge deurboor te word. Dit is nie wat hy wil hê, dat ons passief is en net op die paviljoen sit nie. Die enigste mense wat op die paviljoen mag sit, is die ouens wat die wetloop klaargemaak het. Daai wolk van getuienisse wat Hebreërs 12 vers 1 van praat. Ek en jy moet op die veld kom en ons moet deelneem aan hierdie wedstryd. Vader, dankie dat ek vanmôre net my hart kon deel en dankie Vader dat U nou in mense se harte werk. Dankie dat U woord het verklaar dat soos met daai jong seentjie. Hy het 'n storie gehad om te vertel. Hy het by die huis gekom en sê, mama, daai lans wat jy vir my gepak het, Jesus het groot dinge. Sy was daar kwaad en gesê, hoe kan hy jou kos vat? Sê, nee, mama, luister, jy hoor nie wat ek sê nie. Hy het oor die 5000 mense gevoed met die lans wat jy vir my gepak het, mama. Maar ek was bereid om het vir hom te gee. Ek wou het net vir hom gee, omdat ek my so bewonder, ek kom so, ek kon nie my oë van hom afhaal nie, mama, want hy is liefde. Mama, ek sê vir u dankie, ek sê, dankie mama, dat jy vir my daai kos ingepak het. Dankie mama, dat jy my nie teruggehou het, toe ek sê, maar ek wil het vir Jesus gee, ek moet het vir hom gee, ek kan nie bekostig om het nie vir hom te gee nie. Daai seentjie het nie geweet, wat God gaan doen, met dit wat hy vir God gegee het. Vader, dankie dat U in harte werk. Dankie dat U vandag in harte werk. U weet wat is ons behoeftes. Ons maak ons het dit, U is bekend daarmee. U weet wat is die behoeftes wat ons nodig het om hierdie uitsendings te doen, om meer mense te bereik. Maar U weet ook wat is ons behoeftes. En U sê in die woord, U sal in ons behoeftes voorsien. Na U heerlikheid, in al ons behoeftes. Vader, ek weet, U gebruik mense. Anders sou U vir ons bome in ons tuine gegee het, waar finansies aangegroei het, geld aangegroei het. Maar die bome waarvan U praat in die woord, is die mense, die kerk, die liggaam. Ons is allemaal deel van die liggaam. En ek bid, Vader, Heilige Gees, dat U die oortuigingswerke mense se harte sal doen. Dat hulle sal weet, is U wat met hulle praat, om te begin deel word van hierdie ding, deel te neem aan hierdie wedstrijd, committed te raak, en dat hulle emoties achter hulle sal bly, maar dat commitment hulle sal drijf, die liefde wat hulle het vir U, en vir verlore siele, een passie, sit het in hulle harte, Vader, soos U dit in my hart kom uitstort het, dat ons kan gehoorsaam wees, en Vader, ek weet, soos ons sal gaan, die woord verklaar het, ons is wys, as ons gaan siele wen, dankie dat daai saad wat mense gaan saai, en van vandag af gaan saai, en die commitment wat mense gaan maak elke maand, dat daai saad sal hulle sien, hoe die Here hulle seën. Want as hulle saai vir 'n ander een se redding, wat gaan in hulle eie families gebeur? Want wat die saai sal hulle maai, Vader, ek eer U daarvoor in Jesus se naam. Amen. Baie dankie Boetas, julle kan unmute as julle iets wil sê. Julle is welkom. Vreek, ek wil graag inval en net sê dankie. Ek besef hierdie was vir jou moeilik onderwerp om aan te pak en ek dink jy stel dit al rukkie al uit omdat dit so moeilik onderwerp is. Ek wil julle graag 'n vinnige ding met julle deel. My swaartjie is daai soldaat. Hy is Amerikaanse Ranger. Hy is daai wat jy op die movie sien wat met die fancy gear en die helmet en die gun wat hy voor vasmaak en al die toerusting in daai situasies ingaan. En hy is nie 'n perd wat jy mee speletjie speel nie.
Maar hy sê vir my eendag, die groot probleem in Amerika is social loafing. Onthou hierdie woord, social loafing. Ek sê vir hom, verduidelik dit vir my. En hy sê, weet jy wat gebeur in Amerika? Jy sit op jou rusbank en jy kyk TV. Jou buurman se huis is aan die brand. En jy loer op en jy kyk hierdie venster en jy gaan sit terug op jou bank, want jy weet dat daar brandveer manne is wat op pad is, wat die job gaan kom doen. Of jou man, jou buurman lê in die tuin voor, hy het nou net 'n hartaanval gehad, hy is besig om sy gras te sny. En jy los hom daar, want jy weet 'n ambulans is op pad. En die ding wat jy nou van praat is social loafing. Ons vertrou daar is 'n vreek wat hierdie ding gaan tackle. Ons vertrou dat daar iemand anders is wat hierdie ding gaan uitsorteer. En ons bly op ons rusbank sit. En dit is eintlik 'n groot probleem. Want jy raak nie betrokke en raak nie, jy kry jou head in die game nie. Ek is self 'n ou brandweerman en ek verstaan hoe werk dit om in 'n situasie in te gaan waar daar gevaar is. So ek waardeer julle dat julle dit doen, Freek, en ek voel met skaamte volgende dat ons julle nie meer ondersteun waar ons sit en ons dingetjies doen en waar ons vandaan kom nie. Ek wil net vinnig vir julle ietsie lees terwyl jy so praat. Ek het dit al voorheen gehoor, ek sou dit verkeerd aangehaal het as ek dit nie gou gegoogel het nie. Maar John F. Kennedy het hierdie in 'n speech aangehaal in 1961 en hulle reken die ou wat dit eerste keer gesê het is Edmund Burke, ek ken hom nie, maar wat hy sê is, the only thing necessary for the triumph of evil is for good men to do nothing. En dis al wat ek daarin wil sê. So. Ja. Ja, dit is so. En nog iets, Koos, Pieter? Ek sal graag ietsie wil sê, Freek, ek wil net sê dat ek kan myself so vereenselwig met Freek, wat Freek sê, rondom die broodjies en die visies. En ek is bevoorreg om daar by, of hier by Kreeusdorp, ook in die gevangenis te bedien, onder Kairos Prison Ministries. En ek is natuurlijk nie hier om te promote, maar ek wil net die boodskap hier achter ook help thuis bring, weet, of net sê, ek kan myself vereenselwig daarmee. En wat baie keer gebeur is dat mense ook met kosnood sit. Het is van so hard dat baie van hierdie type mense wat heel op my werk vreek is natuurlik ouens, hulle weet nie eens hoe lyk 'n pynappel skuif nie. Weet, is daai type goedjies. En daai broodjie in visie kan vir 'n volgende persoon soveel beteken. Dis saad in die grond. Wat mense net kan sien, wat hulle net kan verstaan, dis God se saad wat vir so 'n persoon ietsie kan beteken. En dis God se liefde wat hierdie ouens uiteindelik kan raak sien. Op so 'n vlak dat dit vir hulle nou weer soveel kan beteken dat hulle dit met ander kan naderhand kan deel. En ek meen wanneer mense met hierdie ouens werk ook en ek weet, dit is net op gevangenis, vlak het ek nou van praat, ek weet, in die buitenkant reken ek, is daar net soveel mense, en ons het eendag met die ou te doene gekry, wat in 29 jaar se tyd, het hy glad nie, het pasta voor sy oog gesien nie, jy weet, die type ding, ons is so bevoorreg om baie van die goed te sien, ek meen, as ek nou by jou kan aansluit, Freek, as een mens nou jou pasta geld kies, nou kan afknyp, en vir na volgende persoon toe kan saai wie dit gaan nodig hê. Wie vir 'n lang ruk daags gaan bid en sê, Here, ons is op die afgrond, ons het u nodig. Vir daai persoon gaan dit nou weer ietsie beteken. En het ook op 'n stadium nou ietsie in vanoggend se aanbieding of iets genoem oor vaderlike liefde, Freek. Ek is nou besig met 'n ding, ek het julle nou laasmaand het ek julle vertel van my getuienis, wat die Here met my mee besig is en sovoorts. Ek is besig met 'n sekere type van empowerment, health empowerment, wat hulle ook sê, dat die grootste rede hoekom baie mense aan autoimmune diseases ly, dis nou soos diabetes en, hulle sê dat die rede hoekom mense siek word,
is sommer dat, omdat hulle pas, hulle beweer in die context wat hulle het verduidelik het, dat as hulle altyd gehoor toespreek, is al 95% van die mense wat moet erken dat hulle nog nooit van hulle paas gehoor het, ek het jou lief nie. Dit is een baie belangrike concept. Ja. En van ons wat hierdie liefde kan saai na mense toe, dat is iemand wat jou boodskap moet hoor, ook op hierdie manier. Jou broekie wat jy daar swon kan gee, is net een woord van om te sê, jy as 'n vader wat jou ontsaglik lief het. Dit beteken soveel vir 'n mens wat nog nooit die woorde gehoor het nie. Ons moet net exercise. En natuurlijk, die broekie daarmee saam, woord sê ook ons natuurlijk, jy kan nie vir iemand sê die Here het om lief, as jy hom nie 'n broekie kan gee, daaks nie, nee. So, as ons hierdie goed kan combine, ouwens, ja, ons kan dit vir vreek hulle so makkelijk maak. En waar jy jou handjie kan insteek, of jou, net jou stem kan laat hoor, om vir die wereld te kan laat hoor, daar's 'n Vader, wat ook God is, wat my lief het. Oh, dit kan vir die hele wereld baie beteken. En hierdie mense, en dan kan die koninkryk uitbrei, kom ons hierby. Is so, dankie Kobus, dit is verseker so. Ek kan nie vir sê, jy weet het nou in die gevangenisse, maar ek het nou in die naweek, verlede naweek ook 'n man wat in die gevangenisse in Middelburg en die Karoo was, in die Ooskaap. En hy verlede jaar voor lockdown het ons 'n dinsdag hou en hy het sy lewe daar vir die Here gegee en hy is toe vrygelaat. En hy kontak my so af en toe dan, het hy geldjie nodig vir iets. Maar die naweek het hy nou spesifiek geld nodig gehad, R150. Vir spesifiek vir verblyf, hy het nou 'n werk gekry in Queenstown, en ek kon hom nie helpie. Weet, en is vader, as hulle my kontak, dan sê papa, dad, vader, van hulle is hoeveel jaar ouder as ek, maar hulle noem my hulle pa, want dit wat jy sê, jy is die pa figuur vir hulle, iemand wat gekom het en hulle aanvaar het, met al hulle, want ek sê altyd vir hulle, ek is lief vir hom, ek is nie lief vir die misdaad, God is lief vir misdadigers, maar nie vir misdaad. Hy haat misdaad. Ek haat ook misdaad. Maar ek haat nie die misdadiger nie. En jy weet dat ek naderhand vir moet sê, kyk jy, wat ek het nie op hierdie stadium om mee te help nie. En hulle verstaan het ook nie altyd nie. Maar hoe is dit dat jy nie het nie? Ek sê, ek het nie nou R150 of jou te gee nie. Jy weet, mense wat my in die week kontak, wat net vraag vir krag. En dan sê ek, weet jy, ek het soveel in die rekening, spesifiek in die een rekening, wat ek nou spesifiek vir sulke goed het, was al R24, en ek sê, kan ek vir jou R20 se krag koop, en ek probeer R20 se krag koop, maar ek kan nie eens op die app R20 se krap, want die minimum is R30. Ja. En dis mense vir wie jy dan moet sê, sorry, ek kan jou nie help nie, en dan dink jy, ja, dit wat ons sê, weet, is so, wat jy gesê het, mense, so in 'n gemakzone, dat dit maak het raak met vir 'n ou net baie keer, en ek weet dat ou moet nie die las self dra nie, God wil hê ons moet sy rus wees, en ons moet sy rus uit arbei, maar daai compassion wat hy ervaar het, ervaar ek so baie tye, en dis dit wat my weer dryf om aan te hou, want jy besef wat is God se hart vir hierdie verlore gaande wêreld. Wie weet, die woord sê nie, in Johannes 3 vers 16, want so lief het God vir die kerk, Jesus, of God het die kerk so lief gehad, of die goeie mense, hy sê, want so lief het God die wêreld gehad, ja. Dat is die enige gebore seun gegee het. So dit was liefde wat gemaak het, dat God, die liefde wat God het vir hierdie wêreld, dat hy sy seun gegee het, homself kom geoffer het. So, Pieter, jy iets wat jy wil sê, brother? Ek het altyd iets wat ek wil sê, my boet. Jy weet, die wonderwerk begin in ons harte. En ons maak ook persoonlik. Die wonderwerk begin in my hart. As die Here my hart breek. Ja. Want daai stelling van John Maxwell is om te besef, om te sien, buite myself, me, my wife, as for and no more. Amen. Dis waar het begin, is Lord, open my spiritual eyes that I can see.
Die tweede ding is daar is die elke ou gee wat hy het. Jy sien nou, wat het jy? En ek lees graag uit Romeine 12. Ons is een lichaam, ons het allemaal genadegawes wat van mekaar verskil, volgens die genade van God aan elkeen van ons gegee het. As dit die gawe is om Godse boodskap te verkondig, laat ons dit gebruik in oorstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien, do it. Don't talk about it. Make a decision. Ek is heeltemal passief, ek is oorweldig deur die grootheid van die massiviteit van die probleem, en ek kan niks doen nie. Dis alleen. Besef dit. Ja. Dit begin in my hart. En beweeg in aksie. As ek sien, die plant het water nodig, ek besef dit. Het ek water? Ja, maar net een bykie. Wel, gaan ek die water haal, of gaan iemand anders, gaan ek iemand anders aansê om my water te haal? Maar die plant moet water kry. En ek sorg daarvoor tot die best van my vermoëns. Nou, die type harte, jy weet ons, die kerk moet bekeer. Ek moet bekeer. A spirit of repentance needs to fall upon the church. That's where the miracle starts. Want wat is a miracle? Wanneer is het, wanneer God beweeg, wat is een groot beweging, wat is een klein beweging? Man, ek voel vir Here, as die Here enig iets doen, is het een wonderwerk. Die Here beweeg, touching earth. Nou, as het is om te dien, laat ons dien. As het is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. Hier kom hy weer. As ons gee, laat het sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewijding. As ons ander help, dan met blymoedigheid. Oh. You see, maybe you can't go, but maybe you can send. You see, is altyd die ding. Nie amal is alles vir amal nie. Jy weet, nie amal kan Paulus wees nie. Maar jy kan hom gaan ondersteun waar hy op sy story besig is, jy weet. So dit is die ding, Bill Hybels, groot kerkleier, het 'n boek geskryf, Just Walk Across the Room. Sure. Oor evangelism. Just walk across the room. Ek maak, vir my is het, ek hou daarvan, as ek een ou kry, een petrol jockey, of a waitress, of a whatever, as hulle naam teken op het, met hulle naam op, as hulle nie het nie, sê ek vir hulle, ek kan jou nie groet nie, want jy het nie een naam badge op nie. Dan sê hulle, oor my naam is so en so, Precious, man, daar is hy vir my. Of as het een Nguni naam is, dan vraag vir hulle, weet jy wat beteken jou naam? Of wat beteken jou naam? Dan sê hulle, o, hopeful of generous, of oh. Daar is my pad in. Yes. So you are precious, not only to your family, but you are precious to Almighty God. And you are precious to me here today, where you are serving at my table. Dit is so eenvoudig soos dit. Maar is net om daai, my hart moet breek, weg, my oor weg van my kar, van myself af. Yeah. En my locus of control, soos ons nou die dag gesê het, is het Godse plan vir my lewe, of is het my lewe vir sy planne? Yeah. Waar is die locus of control? Gaan my discipelskap oor myself, of gaan my discipelskap oor my Here? Amen. Maar dit is oorweldigend. Maar jy weet, daai seentjie, net 'n interessantheid. Hoeveel mandjies het hulle opgetel? 10 of 12, né? Ja. Dis dieselfde woord wat gebruik word vir daai mandjie waar Paulus oor die muur
laat sak is. Groot genoeg om 'n 6-voet man te kan dra. Yes. Dis die mandjie. Ja. Dis wat sal oorbly van daai bietjie wat jy mee begin het. Want hy kon het vir enige van die 5000 mans gegee het. Toes het weg. Maar hy het het gesaai. Hy het het aan die the Lord of the Harvest. Hy het saad aan die saaier gee. He gave it to Jesus. Die bietjie. Gaan kyk, sien jy daar se behoefte? Here, breek my hart. Wat het ek? Jy sien, ek persoonlik het nie baie geld nie, maar ek kan preek. En nou preek ek deur vreek. Jy weet, en so gaan het nou, maar wat het jy? Jy weet, maar moet net nie oorweldig word nie. Do it, do it. Whatever it is, groot of klein, die Here is die een wat het seën en vermenigvuldig. He works the miracle. Ek bring hom wat ek het. En hy gee dit terug deur sy disciples na die volk toe. Yes. Jy sien, as jy praat van die gevangenes, man, dis hordes mense. Dis te groot te getal vir my. I can't get my head around it. But one, I can talk to one. And then I can talk to another one. You know? En as hy uitstelling, each one bring one. You yeah. Can? Yes. Okay, thank you, Boet. Amen. En dis waarop het neerkom, maar each one, bring one, is dat die tyd het ook so aangebreek, dat, weet, daar moet nie net een span wees, daar moet 12 spanne wees. Daar moet meer spanne wees, wat meer tronke, meer gemeenskappe, waar elke ou in die span, nou hulle eie span moet hee. Dan moet ons dis disciples maak, dis dupliseer, ons het so'n dupliseringsrek. 12,000. Ja, wat jy kan... jy dupliseer een CD en een DVD in hom, ek dink hy vat 10 of 12, nee, hy vat 12, maar jou en boos sit jy jou master in, en al die skoon DVD's of CD's wat jy onderin sit, kopie die in, dit wat op die master is, word op, en hulle noem het een dupliseringsmachine, een duplicator rack, en dis precies wat Paulus ook sê, laat dit wat jy geleer het toe, vertrou dit toe aan ander bekwame manne en vroue, dat hulle dit weer aan ander kant toe vertrou. So, dis waar ons nou is, is die duplisering van meerspanne, daar is een magdom wat uit die tronk uitgekom het, wat my gereeld kontak, en sê, Jees coach, ek wil deel word van die span, ek wil deel word van die span, ek wil vir die Here werk, die Here het groot ding in my lewe gedoen. En dan moet die ou vir hulle sê, kyk hier, die busie is net so groot. Ons kan net nou soveel wees. Maar as John een busie het, en Les het een busie, en Brian het een busie, en Philip het een busie, en Kingston het een busie, en George het een busie, en so kan ek aanhou, en Adrian het een busie, en Atty het een busie, Jonathan het een busie, so kan ek aanhou as baie. Het julle idee wat gaan dan gebeur? En daar kom die ark. Daar kom die ark. Prys die Here. Networking. So, baie dankie, man, ek weet nie of nog iemand is wat iets wil sê nie, ek kan maar nou net die Here vertrou, dankie mense, dat jy dit ook weet, jy kom al een lang pad ook saam mee, jy het al een paar van ons spanne daar by jou huis gehad, en jy weet, dat het is nie makkelijk vir my om oor hierdie goed te praat nie, maar weet jy, ek het net by plek gekom, wat ek besef het, een, kan 1000 verslaan, twee, kan 10,000 verslaan, sê die woord, nou hoeveel kan 3 verslaan, hoeveel kan 4 verslaan, Godse algebra werk baie anders as ons, en as 1,000 verslaan en 2, 10,000, dan beteken het jy, want die volgende een wat kom, ook weer met 10,000 maal, dan praat ons van 3, kan 100,000 verslaan, 4 kan 1,000,000 verslaan, is ek reg as ek het sê, julle slim manne moet my help, maar as ek het reg uitwerk, dan is dit so, en dankie Kobus ook, wat weet my, ek is baie lief vir Kairos, Prison Ministry, dis ook hoe die Here vir my begin deure oopmaak het by, of die hekke oopgemaak het, nadat ek die dag by Nikki was, is, ek het Kairos, ek het 'n hele paar journeys gedoen, en daar het baie goddelike goed gebeur, maar by Kairos, ek weet, my heel eerste Kairos, het hulle vir my so'n houtkruisie gegee, en op die kruisie staan, Christ is counting on you. Ja.
En die woorde is in my hart nog altyd. Ja. Ek so spyt as jy vir my weer so 'n hangertjie kan kry, so hout kry asseblief. Christus, hy, ek kan dit nie, hoe sê ek dit in Engels, Pieter? Help my met die scounting on you, wat is scounting? Hy vertrou. Hy maak op jou staat. Hy maak op jou staat, dankie. So, sê die Engelsman. Sê die Engelsman, ja. So, as ons nou groet, gaan ek vir julle die WhatsApp nommer stuur van ons atelier. Ek sal op die, as het nou op Facebook en YouTube en oral is, sal ek die nommers opsit en aan die einde, soos ek sê, ons het een baie makkelike donate platform deur Payfast, baie secure, jy gaan nie enige risiko aangaan nie, hulle, ek denk hulle het oor die 60 of 80 duisend merchants wat hulle gebruik, wat jy donatie kan maak, maandelikse, of het nou 10 rand, 20 rand, 30 rand, of jy wil meer, en sê, weet jy wat, ek kan meer gee, want dis wat hierdie vrou vir my gestrand sê in Holland, sy sê, hoeveel is 30 rand, hoeveel euro is dit, en ons sê, ons kyk in ons werk uit, en sê, well, is about 1 of 2 euro's, en sy lach, sy sê, please, give it to me, I'm quite sure there will be a lot of people in the Netherlands that will help. Ja, en, maar ek geloof daar is mense in Suid-Afrika. Amen. Amen. Baie dank. Sa jou saad. Ja. Ek is nou baie gelukkig dat my mentor hier so is, so ek kan nou hierdie vraag vra en hy kan my korrigeer. Dis nou jy Pieter. En ek weet Pieter doesn't mind helping me right. So jy ken my nou Freek, ek hou van lekker eet. So ek speel nou in stoutigheid hierdie scenario, hierdie movietjie in my kop af. So jy maak nou 'n nuwe restaurant hier naby oop. En hy sê ons het 'n spesiale ding op ons menu, 'n broodjie, maar die broodjie is spesiaal. Dis nie sommer enige broodjie nie, dis 'n broodjie wat deur Jesus gebreek is. Dan moet ek vir jou sê ek gaan heel eers dan na reis staan. Al moet ek 2 dae voor die tyd daar gaan uitkamp. Ek wil ook 'n broodjie hê wat deur die hande van Jesus gebreek is in liefde. En van die machineriteit my nou jy skielik. En nou sê ek vir myself, en dis also my question, Pieter, maar die broodjie kan ek mos hê. Die broodjie is mos my menu. En dis so makkelijk soos, en dis my question, dis so makkelijk soos, gaan geef vir iemand anderste, wat nie 'n broodjie het nie, gaan geef vir my broodjie. Ja. Am I seeing it right, Peter? Is it actually as simple as that? Ja, maar jy het het reeds. I am the bread of life. And my body is broken for you. Jy het reeds a broken brood. Jesus self, nie net dear Jesus, maar Jesus self broken for you. Ja. Just that. Ja. Just that. En dis wat ons nou die mense toe moet vat. Ja. Just that. Jesus, net vir hom. Jy weet, jy hoef nie, vroeger jare het jy evangelism EE1, EE2, EE3, EE45 gedoen, en niemand het uitgegaan het. Maar, it's not about that. As jy by jou kom, laat die Jesus binne in jou, laat sy liefde uitstraal deur jou glimlach, deur jou whatever, jy weet, hoe jy met mense praat, en hoe jy vir hom eye contact maak, en daar is een liefde, dis die brood, en as jy kan help fysies, as jy kan help emotioneel, jy weet, dis, Lord, what have I got to give? Vir my klink soos min, ek moet eerlijk apologie aanteken, Freek. Dis nou al 2 maande dat die Here vir my sê, ek moet 'n paar 100 rand 'n maand in jou rekening, in sy rekening wat jy het, saai. En ek het nog nie daarby uitgekom nie. Maar ek beloof jou, voor die hele land, ek gaan het doen, sommer nou, vandag, gaan het gebeur. En ek wil die rest van die ouens aanmoedig. Daar is baie vreke en baie bedieninge. That's fine. Saai in allemaal van hulle. But get involved. Moet nie jou saad daar in die baan laat lee en vrot nie. Jy weet, moet nie jou saad eet nie. Jy het brood wat jy kan eet, maar daar is die beste brood is die wat jy saai.
So, ek gaan dit doen. Dankie. Ek moedig die mense aan. Dankie. Die Here seën julle. Baie baie dankie. Okay. As jy bereid om jou lands vir Jesus te gee, is die vraag hou op om voorstelle te maak, raak betrokke, neem deel in die wedstrijd. Ek speel gou vir julle die WhatsApp nommer van die ateljee vir die ouens wat nou oor die radio luister en ek kyk uit op Facebook of YouTube, ek sal die links ook uitstuur en share dit met mense. Share dit met mense wat jy ken en baie baie dankie dat jy volgende ingeskakel het. Dankie Boetas vir julle wat saam gekuier het. Die Here seën julle. Jou oorwinning in Christus Radio. Basraak Web Radio. Basraak Atelier WhatsApp kontak 061 42 77 605.